Sodra 'n mens vir iets veg soos equality en jy druk hom te ver en die naald beweeg oor na die ander kant toe, dan sit jy nou weer met ander probleme. Ja, of jy het equality aan die een kant, maar jy het so bevorder om een groep equal te maak dat die ander groep nou weer heel, en ek dink ons sien dit in meer as net geslagsgebaseerde kwessies. Daar's baie kwessies en ek gaan nie daaroor praat nie, want ek dink die Blitsfokus is die regte platform daarvoor nie en dit is iets waaroor mens baie versigtig moet wees om te praat, maar 'n mens sien dit in meer as net geslagsgebaseerde kwessies. Daar is soveel goed en ek dink mense sal dadelik kan aflei waarvan ek praat, maar waar ons so werk om een groep te bevorder dat 'n ander groep half agtergelaat word. En dis ook nie jy, ja, dis 'n baie fyn lyn en dis 'n moeilike ding om te sê. En dis ook hoekom, soos, ek weet nie of jy gaan saamstem met my nie, maar selfs op hoërskool daar is hierdie geneigtheid vir meisies om harder te werk as seuns op skool. Dit is nie 'n geslagding nie, dis nie 'n die seuns word anders hanteer deur die onderwysers nie. Dit is daai dryfding waarvan ek gepraat het en die manier hoe ons brein opgestel is en daar's, ek weet nie of dit 'n feit is nie, maar hulle sê seuns ontwikkel emosioneel 2 jaar later as meisies. So daar is soveel goed wat jy in ag moet neem en